Terwyl ek nou almal hierdie jaar gesien en almal wat uitgespaar is en so geseënd is om nog 'n jaar te kan binnegaan. Ons almal het ons al in die jaar 2000 gekom het. Ek dink baie mense ja, ons het nie lang gelede nog vir ons voorlê en ons was so verkwyt van al die doemprofete en alles wat gesê is rondom dit. En ek sê altyd die Here werk nie op getalle nie, hy werk nie op datums nie. Wil dit reeds almal gesig by genade vir elkeen van ons om so ook vir hierdie jaar aan te kan pak. Ons gaan begin met 'n lied wat ons nog so vir julle gaan bedien. Dit is die ou bekende Kumbaya, maar met die mooiste Afrikaanse woorde. Kom, my skuld
Vertrouwen op die gehoorzame
God my Here, U is Here, vas kan ek op U vertrou, vas kan ek op U vertrou. Lei my neer na die bestemmen, en U word my opgedra. Laat my leef en werk met vreugde, want dit sal volharding vra. Deur die lyding bring bevryding, al skuld het U gedra. Al skuld het U gedra. Hier is vanmorgen 2 persone wat verjaar. Dat is Oom Wilhelm. Ja. Oom Wilhelm en Don, dan en Don. Waar is hy? Daar van ons dan daar. Daar sy. Baie geluk, Here, ons ontrading met hier, dit is ons so spesiaal aan julle op die jeugdige dag. Dit is hoe Heer my God. Wanneer
Kan almal my duidelik hoor? Toe Judas uit is, sê Jesus, nou word die Seun van die mens verheerlik en God word deur hom verheerlik. En aangesien God deur hom verheerlik word, sal God self hom ook verheerlik en hy sal hom binnekort verheerlik. My kinders, ek is nog net 'n klein rukkie by julle. Dan sal julle my soek en soos ek vir die Jode gesê het, sê ek nou vir julle ook, waar ek heen gaan, kan julle nie kom nie. Ek gee julle 'n nuwe gebod. En hoor wat sê die nuwe gebod? Julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief het. Moet julle mekaar ook lief hê. As julle mekaar lief het, sal almal weet dat julle my disippels is. Dis ongelooflike woorde wat hier staan. Nou, Jesus het in die eerste deel 1 tot 12 het hy met die skares gepraat. En van 13 tot 19 praat hy nou met sy disippels. En nou is hy besig om vir hulle te vertel hoe lyk 'n disipel van die Here. Dit is hier by die Paasmaal. Hulle sit almal aan die tafel, maar is 'n aardige ete wat vandag hier plaasvind. Want hoe begin hierdie ete? Hierdie ete begin met Jesus wat soos 'n slaaf die voete van sy disippels was. Rolle is omgekeerd hier. En soos wat hulle deur die ete gaan,
Sê Petrus vir hom, Here, U gaan nie my voete was nie. En net later moet hy hoor, hy gaan die Here verraai, verloon. En hier aan die einde van die ete, sê Jesus, gaan Judas hom verraai. Dis 'n anderste ete hierdie. En toe Judas die brood neem en eet, en hy uitstap, staan daar in die skrif, en dit was nag. Nie net letterlik nie, maar ook simbolies. Dit het nou donker geword. Maar met die groepie wat oorbly, die 11, gaan Jesus nou verder. En dan sê hy vir hulle hierdie ongelooflike woorde. Julle moet mekaar lief hê. Soos ek julle lief gehad het, moet julle mekaar lief hê. 'n Nuwe gebod. Nou, hierdie gebod wat Jesus hier gee, julle moet mekaar lief hê, dis nie 'n versoek wat hy rig nie. Asseblief vorentoe, van nou af, gee om vir mekaar. Hierdie is ook nie 'n goeie advies wat hy vir hulle gee nie. Hierdie is 'n gebod. Ek sê vir julle, julle moet mekaar lief hê. Nou hierdie nuwe gebod waarvan hier gepraat word, daar's 2 Griekse woorde vernuut. Die eerste Griekse woord kainein beteken dis nie 'n nuwe ding nie, maar hy kry 'n nuwe baadjie. Kyk nou, as ek nou 'n voorbeeld kan doen. Jy het nou BMW X3 is al lank op die mark, maar het julle gesien hoe lyk hierdie nuwe facelift van die BMW X3? Dis 'n pragtige kar. Dis was nog daar, maar hy kry nou 'n facelift. Jesus gee hier nie 'n facelift nie. Niet, kainos, beteken om lief te hê na waarde. Dis 'n nuwe kwaliteit, 'n nuwe standaard, 'n nuwe manier van lief hê. Nou het julle gehoor, dis 'n nuwe kwaliteit, nuwe manier van lief hê. Hulle het nog altyd van liefde geweet. Die gebod in Levitikus sê, jy moet jou naaste lief hê soos? Hoe moet hulle lief hê? Soos jouself. Maar hoe sê Jesus nou? Nie soos jouself nie, jy is nie meer die norm van liefde nie. Want sommige goed staan jou aan en ander staan jou nie aan nie. Ek het nou onlangs, was ons by 'n plek, en toe hoor ek hoe praat hierdie pa met sy kinders, toe sê ek myself, jong, ek wil jou nie in my huis hê nie, want so praat jy nie met my kleinkinders nie. Jy sien, dit is soos jouself, waar ek die norm is en goed as. Nee, en sê hy, nie lief hê soos jouself nie, maar lief hê soos ek. Die nuwe standaard is nie meer soos jouself nie, maar soos ek julle lief hê. Nou, wat bedoel hy met liefde? Griekse 3 woorde vir liefde. Grieks is agapeo, phileo en eros. Eros is meer die erotiese liefde, daardie man en vrou waarvan jy lees in Hooglied. Phileo beteken vriendskapsliefde. Agapeo is hierdie liefde waar dit nie oor gevoel gaan nie, maar 'n wilsbesluit. 'n Lojaliteit.
wees lief vir mekaar. Dit is 'n opofferende liefde wat handel in die belang van die ander persoon, ongeag of hy dit verdien of nie. Het Judas verdien dat Jesus sy voete was? Het Petrus verdien dat Jesus sy voete was? Sien, dis hierdie liefde waarvan gepraat word. Ongeag. Nou, soos ek julle liefhet, en dis die belangrikste sin in die deeltjie van hierdie sin, die belangrikste gedeelte, soos ek julle liefhet. Soos in dieselfde mate, net soos ek julle liefhet. Van nou af dien die liefde van Jesus as maatstaf van hoe ons moet lief hê. Jesus sê, kyk na wat ek pas gedoen het. Die voete gewas. En kyk wat ek gaan doen, want hy praat oor sy verheerliking, die kruisiging. En gaan doen soos wat ek doen. Dit is nou die norm, die standaard. Nou, hierdie liefde is gebaseer op Jesus se offer. Hierdie liefde fokus op selfverloning en diensbaarheid. Kyk, hy het mos die handdoekie oor. Hy het mos sy kleed uitgetrek en dit om soos 'n slaaf aangetrek en die voete gewas. 'n Identiteitsmerk van die disippels is: hieraan sal almal weet dat julle my disippels is. Mense sal sien in die wyse soos wat julle liefhet, dat julle my disippels is. Dis nou die norm. Nou, dis nie nou meer 'n abstrakte konsep nie. Liefde is nou nie meer 'n abstrakte konsep nie. Liefde is volgens die Woordeboek om nou 'n boekleed uit te neem en voete te was. Dis die definisie van liefde nou. Nou, as ons kyk nou hierdie woorde, julle moet lief hê, agapeo. Julle moet lief hê onvoorwaardelik, onselfsugtig, selfopofferend. Hierdie liefde waarvan Jesus nou in Johannes 13 gepraat het. En hoe Petrus liefhet, dan speel hierdie twee teenoor mekaar af om vir ons te wys hoe liefde regtig lyk. Onthou julle, Petrus het mos die Here verloon en toe sy weg. Die eerste keer wat ons van hom lees daar in Johannes, is daar waar hy terug is na sy eie bedryf. Voorheen het hy visse gevang met sy bote, en hy's terug daar waar hy gaan vang vis met sy bote. En dan kry Jesus hom daar. En Jesus maak 'n vuurtjie, en hulle braai vis en eet saam. Nou kan jy sien, ek kan my so voorstel hoe hulle nou sit, en Petrus van die visgrate uithaal. Hy so 'n bietjie kop onderste bo sit, en Jesus sê van Petrus, Simon, seun van Jonas, het jy my werklik lief? Dan gebruik Jesus agapeo, dieselfde liefde wat hy gebruik het in Johannes 13. Daai selfde woord. En dan antwoord Petrus hom. Petrus sê vir hom, Here, u weet, ek het u lief. Maar Petrus gebruik phileo, met antwoorde vriendskapsliefde. Hy kom nie terug met dieselfde liefde wat Jesus sê nie.
En Jesus sê vir hom 'n tweede keer, Petrus, Simon van Jonas, het jy my regtig lief? Agapeo. En Petrus antwoord Jesus weer, Here, ek het u met 'n vriendskapsliefde lief. En Jesus kom 'n derde keer en hy vra vir Petrus, Petrus, en dan gebruik hy phileo, het jy my op 'n vriendskaplike basis lief? As dit is hoe jy my lief het, dan aanvaar ek dit so. En Petrus sê vir hom, Here, u weet alles. U weet, ek het voorheen, was ek so groot sprakerig. Almal sal u verlaat, maar ek sal jou nooit verlaat nie. En Here, u weet dit. U weet, ek het nie daaraan voldoen nie. Ek het gesê, maar ek kon nie daaraan voldoen nie. En die Here sê vir hom, dis reg. Maar weet jy wat sê die Here nog vir hom? Petrus, jy is nou op daai vlak. Maar jou liefde sal nog ontwikkel tot op die vlak wat jy ook agapeo kan sê. Jy het my lief soos ek lief het. En dit het met Petrus gebeur. En dit is so in 'n mens se lewe. Jy Jesus lief, maar baie keer is dit op so 'n vlak, 'n vriendskapsvlak. Dis nog nie daardie vlak soos ek lief het nie. Maar die Here het geduld met ons en help ons om so in ons liefde te groei en te ontwikkel, dat ons ook op die vlak kan kom sê, soos Jesus lief. So, André en ons net daar gesels het, toe sê hy vir ons, hierdie wêreld is op 'n baie slegte plek. Toe het ek hieraan gedink, as ons net weer kan lief hê soos Jesus lief het omgee, sal ons wêreld heeltemal verander. Kom ons voort vir 'n paar oomblikke stil. En weet jy wat gaan ons nou vir die Here sê, terwyl ons so stil word, en voor ons die nagmaal gebruik. En die Here vra vir my oor my liefde vir hom, dat ek sal stil word en vir die Here sal sê, Here, u weet alles. U weet die kwaliteit van my liefde, u weet hoe diep my liefde is, u weet wat is die dieptepunt daarvan. Here, u weet alles. Ons word 'n paar oomblikke stil. Wanneer ons nou by die kwaliteit van liefhê kom, soos wat u ons liefhet, sien ons dit vanmôre op hierdie tafel. En wil ons bid dat u vir ons vanmôre, Here, sal help om waarlik lief te kan hê. Ons sit vandag voor hierdie tafel nie omdat ons waardig is nie, maar omdat u ons genooi het. Dankie vir die beeld van Johannes 13, van 'n koning wat sy koningskleed neergelê en 'n handdoek opgeneem het om die stof van ons lewens af te was. Here, ons bely vandag dat ons dikwels soos Petrus is, vol groot woorde, maar vinnig om te val. Ons bely dat ons liefde dikwels slegs vriendskapsliefde is, beperk, emosioneel en afhanklik van omstandighede.
Ons kom na U toe met ons gebrokenheid en ons krake. Terwyl ons vandag die brood eet en die wyn drink, bid ons dat U agape liefde in ons sal kom woon. Laat hierdie tekens vir ons meer as net simbole wees. Laat dit die brandstof wees wat ons siel versterk om uit te gaan en ander te help. Help ons om die handdoek op te neem in ons huise, by ons werk en in die gemeente. Was ons skoon van alle selfsug. Herstel ons waar ons gefaal het. En mag die wêreld weet dat ons U disippels is, omdat ons mekaar lief het, net soos U ons lief gehad het. In die naam van die Here Jesus, die lam wat gekom het om te dien. Amen. Ons gaan die brood neem, en dan gaan ons die brood uitdeel. En daardie nag wat die Here die brood geneem, gebreek en sê, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word. En so dikwels as julle daarvan eet, doen dit tot my gedagtenis. Die persone wat vir ons kom help met die brood, van al die wonders wat die liefde vir ons bring. In die oorvloed onze Vader, wat die bring in die genade lief. Een God skien, die maak my vry, die maak my vry. Elke keer, een genade lief, ek vir U. U engele wacht voor my, almachtig Heer, volmaakte Meester, by wie ons sien. In die stilte word ek een met U vandaan. U leef in my, o Heer, en ek sal sing van al die wonders wat U vir ons bring. In die oorvloed ons wat U bring in die genade lief. Een God verskyn, U maak my vry, U maak my vry. Die genade Heer, U bring ons elke keer. Een genade lief, sing ek vir U. Genade lief, een goeie self verskyn. U maak my vry, U maak my vry. U genade Heer, U red ons elke keer.
ek vir U 'n genade leen, sy hand vir Sy bloed is vir ons gestort, het vir ons gevloei, nie net om ons sondes te vergewe nie, maar om op 'n nuwe manier lief te hê, om soos Jesus lief te hê. Ja, ek is die Here loof en prys uit ons harte uit, en die laaste 3 liedere van ons. Kom ons sing regtig uit, sommer uit ons harte uit vir die Here. Loof die Here, hy is goed, loof sy heilige naam, dat alles in die groot heelal die Here loof. Alles in die groot heelal die Here
genade, verheerlijk die Seun, verliefde genade, verlossing en steun, dat elkeen dat glorie verloren mag gaan, maar eerlijk voor hom als verloste kan staan. Loof die Heer, zijn gelovige staan. Loof die Heer, prijs zijn heilige naam. Hij brengt genade, ons zondes verzoen, dat ons om vrijmoedig ons Vader kan doen. Ons lof aan die Schepper, wat altijd getrouw, zijn kerk hier bewakend, verheven en gauw. Ons blij en spelen, ons stuurt in zijn geest, ons zout en onluchten die wereld geweest. Loof de Heer, zijn gelovige staan. Loof de Heer, prijs de heilige naam. Hij brengt genade, ons zondes verzoen, dat ons om vrijmoedig ons Vader kan doen. Ons lof, ons aanbidden, o Vader, ons Heer, is nietige klanken, weerkennis gebed. Toch zie die ons doet en verhoor ons gebed. Oneindig die liefde wat u voor ons heeft. Loof die Heer, zijn gelovige saam. Loof die Heer, prijs zijn heilige naam. Hij brengt genade, ons zondes verzoen, dat ons om vrijmoedig ons Vader kan doen. Glansrijke heerlijkheid, ons voor Jezus, koning bevrijd. Majesteit, hemelse heerlijkheid, van waar ons woon tot wij zijn troon, ons in prijs. Kom ons lof, kom ons bezing, die naam van Jezus. Kom ons lof, kom ons aanbid, die Heere ons woord. Majesteit, heilige heerlijkheid, Hij heeft gestaan, ons zal verlaat, Hij heeft woorden. Majesteit, glansrijke heerlijkheid, ons voor Jezus, koning bewijs. Majesteit, hemelse heerlijkheid, van waar ons woont tot bij zijn troon, voor ons omreis. Kom ons lof, kom ons bezing, die naam van Jezus. Kom ons lof, kom ons aanbid, die Heer ons woord. Majesteit, heilige heerlijkheid, Hij heeft gestaan, ons verlaat, Hij Hij heeft gestaan, ons verlaat, Hij heeft Ek wil net vir Philip hulle weer baie dankie sê vir vanmôre dat hulle ons so begelei het
Baie dank daarvoor. Kom ons gee vir hulle 'n hartlike handeklap. Baie dankie Here, en vir almal wat gehelp het met die nagmaal, baie dankie. En daar's nou koffie en verversings daar agter, as ons nou afgesluit het, kom ons gaan kuier mekaar, né? Julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief het. Dis die nuwe standaard, die nuwe waarde. Here, baie dankie dat ons vanmôre in U teenwoordigheid kon wees. Dit was vir ons ongelooflik lekker om vanmôre hier te kon wees en U lof te besing en U liefde te ervaar en die vryspraak. Ons is U kinders. En dat U ons oproep om uit te gaan en lief te hê, nie soos ek nie, maar soos wat U ons liefhet. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die bystand en die troos van sy Gees gaan saam met elkeen van u. Amen. Goeie ster verskyn,